Hi Callie, ons is van die groep Editorse Courante. Jy woon hier langs die huis wat afgebrand het. Kan jy vir ons net vinnig vertel wat gisteraand gebeur het, wat het aangegaan hierso? Ja, ek was in my garage bezig om te werk, toe hoor ek nie die mense gil en skree en hulle, toe hardloop ek uit, toe sien ek die vlamme is hier langs my huis. En ek gryp toe die tuinslang en ek spuit my huis nat, die mure en die dakke en alles. En die vlamme het hier teen die huis gelek, maar ek het hulle weggehou met die tuinslang en toe raak het oorweldigend. Toe hardloop ek. Weg. Sê vir my hier so langs aan jou linkerkant hier so sien ek is die twee huise gestaan was die houthuis ook gewees. Ja, ek sien die houthuis is heel weg. Die houthuis langs my het eerste opgegaan, hy het in een groot vlam, seker 10 minute toe sy weg en toe is hy is langsam ook weg. Ja, en die huis hier oorkant, hoe het hy in die brand geslaap, maar waar het sy vlamme gekom? Ek was hier toe aan die brand slaan, maar hy het laaste gebrand. Ja. Klein vlammekie het oorgeskiet en toe sien ek die dag gaan die huis. En was die wind baie erg? Die wind is het. Hoor en wat het julle gestraan gedoen? Julle kon nie by die huis bly, waar is julle heen gestraan? Ek het maar gebly so lank as wat ek kan. Ek het nie gewek uit wat ek moes doen nie, maar ek het toe maar geveg hier so en toe maak ek 'n plan. Toe gaan ek af Waterfront toe en toe is ek weer terug. Ja. En weer kom beklei met die vuur. Ja. En toe gelukkig het my huis gespaar, ja. Jo, Callie, die laaste vraag, die huise, wat die drie huise wat afgebrand was, daai huise se mense almal hier gewees? Nee, hulle was nie hier so nie, hier was niemand nie. Ek was alleen hier in die straat, ek het my buurman se huis het ek gered, sy dek het aan die brand geslaan, toe het ek emmer water van sy jacuzzi op die dek gegooi en toe vrek die vuur daar so. So ons twee huise is ok. Baie dankie Callie, dit moes 'n skrikwekkende ervaring gewees het. Baie dankie Callie.